In die sportnuus gaan ons na die rugbyveld. Dit is Engeland se vroue rugbyspan wat die 2025 Wêreldbeker gewen het. Hulle klop vir Kanada 33 punte teenoor 13 en daai wedstryd was gespeel op Twickenham. Volgepakte Twickenham, dit is ook 'n wêreldrekord, die grootste bywoning ooit vir 'n finaal van die vroue Wêreldbeker. 82 000 mense wat dit bygewoon het Saterdag in Londen. So Engeland wen hulle derde Wêreldbeker titel. Hulle het ook in 1994 en 2014 die titels gewen. Net reeds in 1991 is die eerste Wêreldbeker vir vroue aangebied. Daar is al 10 toernooie gewees. Nieu-Seeland het die meeste titels. Hulle het 6 titels wat hulle al gewen het. En die volgende Wêreldbeker is 2029 en daai toernooi gaan gespeel word in Australië. Nog rugby nuus is dat die manspan van Suid-Afrika, die Springbokke, hulle klop vir Argentinië 67-30. Dit is in Durban. Hulle loop nou voor op die rugby kampioenskap puntelys. Hulle het 15 punte en dan tweede plek is dit die All Blacks met 14 punte. Hulle het vir Australië die afgelope naweek geklop in Auckland. Dit is Nieu-Seeland. So dit is Suid-Afrika wat dan komende naweek speel in Twickenham of in Londen speel hulle teen Argentinië. Dis die laaste wedstryd van die rondom Tali en as hulle vir Argentinië wen, sal hulle waarskynlik die rugby kampioenskap wen. Dat is heel waarskynlik dat hulle nie 'n bonuspunt gaan nodig hê nie. Dit is die All Blacks wat in Perth speel teen Australië. Dit is hulle laaste wedstryd in die rugby kampioenskap. So dit is rugby nuus vir die tonnel.